Job hoofstuk 16 Job het weer gepraat Ek het dit alles af aan te vorige hoor Wat 'n hopelose klomp troosters as julle nie gaan julle nooit ophou met julle dwaas gepraat nie Wat dryf julle dat julle so eindeloos aanop praat Ek sou dieselfde as julle kon sê as julle aan my plek was Ek kon ook my kritiek oor julle giet en my kop vir julle skud Nee dis nie wat ek sou doen nie Ek sou eerder iets sê wat julle kon bemoedig. Ek sou probeer om julle hart seer te verlig. Maar soos dit nou is, bly my pyn. Hoe ek oók aan my siee probeer verdedig dat die Jakob nie as ek weier om te praat nie. O God, U het my gedaan gemaak. U het my hele familie uitgeroei. U het my krag verminder as bewys aan my sonde. U het my vel en been gemaak en dit getuig teen my. God faam my aan. Hy vernietig my liggaam. Hy kneer sy tande teen my en deurboor my met sy oë. Mense spot en lag vir my. Hulle klap my in my gesag. Agaspieer skamel teen my. Gooi dit my oorgegee aan sondaars. Hy het my gegooi in die hande van kwaadoeners. Ek het 'n rustige lewe, maar toe breek hy my, my lewe in stukkies. Hy het my aan die nek gegryp en my aanstukkige geslaan. Ek het sy teiken geword. Sy boa skutters omring my en sy pile deurboor my sonder genade. Die grond is deurwe met my bloed. Nier en weer slaan hy my. Hy storm af op my soos 'n soldaat op sy prooi. Hier sit ek nou in sak en as. Ek het oorgegee en sit in die stof. My oë is bloedrooi gehuil. Daar is swart kringe onder my oë en tog as ek al die tyd onskaaldag. My gebed is opreg. Môny my bloed verberg nie, o aarde, laat dit terwyl af en my uitskreeu. Sien hou nou as my getye in die yamma, my verdediger is daarbo. My vriende verag my, maar ek stort my trane uit vir God. O, dat iemand 'n middelaar sou wees tussen my en God, soos iemand pleit vir sy vriend. Van baie myn jare weg van my, daarna gaan ek op die pad na die plek van waar ek nie sal terugkeer nie. Jou poosste seventien. Magieus is gebreek, my dag word kort. Die graf wag vir my, spotters omring my. Ek sien wel my tarw. Verdedig my onskuld, o God, want niemand anders kom op vir my nie. Hulle sluit hulle verstand vir begrap. Laat hulle nie triomfeer nie. Hulle verraai hulle vriende tot hulle eie voordeel, maar hulle eie kinders vergaan van ellende. God maak bespotting van my te sien die mense. Hulle spog met die gesag. My oë is dopgehuil en ek is net meer as skade van my ou seel. Ja. Die opregtiges is geskok as hulle my sien. Die onskaaldiges kom in opstand teen die godelose mense. Die regverdiges se pad loop reguit vooruit. Die met 'n opregte hart sal sterker en sterker word. Kom probeer julle nou maar weer. Ek kon nie 'n enkele mens met insig onder julle kry nie. My daad is verby. My plane het verdooi, my harts begeertes as gebreek. Hierdie mense, maak die nag dag. Hulle sien in die donker dat die lig naby is. Eeno wil ek maar net ster. Ek wil in die nag aan die graf gaan rus. Die graf is my pa en die wering, my ma en my suster. Maar waar is my hoop dan? Kan iemand dit vind? Nee, my hoop gaan saam met my na die graf. Saam sal ons rus in die stof. Joop was dan 18. Wil dat die swiggie het Joop geantwoord. Wanneer gaan jy op haar om so te praat? Praat met insig, dan sal ons jou antwoord. Dank jy, ons is soos diere. Dank jy, ons is baie dom. Hy pluk haarre uit in woede. Dink jy die aarde sal tot nik gaan terwyl hulle van jou en nou rots van die kranse afhaal? Die waarheid is, die lof aan die kwaaddoener sal gedoen word. Hulle vuur sal vlambrand nie lank nie. Die lig in hulle teen verduister. Die lamsagskielik dwat by. Die vaste trek van die kwaadoener sal wankel. Hulle eie planne sal hulle ondergang wees. Hulle sal vaal in 'n net voor hulle voete. Hulle sal vasval in 'n net. Hulle strykal oor dit strak. 'n Strop trek vas om hulle. 'n Fangtou lê begrawe in die grond op hulle pad. Hulle opgero aan hulle pad. Gevaar omring die kwaaddoener en elke tree is gevaarlik. Honger maak hulle swak, rampe wag vir hulle. Siekte vreed aan sy vyand. Die eerste dood verorber sy bene. Hulle word weggesleep uit 'n veilige huis en hulle buig voor die koning van verskrikking. Die huis van die kwaaddoeners sal verbrand word en oor alles wat hulle het sal stowwer gestrooi word. Hulle wortels verdroog en hulle blare verval. Alles wat die ruiner aan hulle bestaan, sal verdwyn van die aarde. Niemand sal hulle name onthou nie. Hulle sal uit die lug in die duisternis gegooi word, uitgedryf uit die wêreld. Geen kind of kleinkind of enige nasverstandige sal aan hulle land oorleef nie. In die weste is mense geskok oor hulle lot. In die ooste as hulle arme met afgryse geval. Hulle sê dit was die huis van 'n bose mens, die plek van iemand wat deur God verwerp is. Job hoofstuk 19. Job weer gepraat. Hoe lank gaan julle my nog martel? Hoe lank gaan julle nog probeer om my te verpletter met julle woorde? Tien keer het julle nou bedoel om my te verneder. Julle kan julle skaam om so ongevoelig teenoor my te wees. Sien as al het ek gesondig, as dit my saak, nie julle sin nie. Allebroe biermae oor welders deel my vernedering te gebruik as bewys aan my sonde. Maar dit is God wat kwaad aan my doen. Want ek is soos 'n beleerde stad. Ek roep hard om hulp, maar niemand hoor my nie. Ek skreeu, maar daar is geen geregtigheid nie. God het my pad versper. Ek kan nie beweeg nie. Hy het dit donker op my weeg gemaak. Hy het my gestroop van my eer en my kroon van my kop verwyder. Hy breek my af aan alle kante. Dis klaar met my. Hy vernietig my hoop soos 'n onwortelde boom. Sy toring brand teen my. Hy beskaam my as hy vyand. Sy, sy soldate kom op my af en bou paaie om my aan te val. Hulle slaan kamp op rondom my tent. My broers bly ver weg. My vriende het teen my gedraai. My familie is verweg. My bure het my vergeet. My gaste en diensmeisies beskaam my as 'n vreemdeling. Ek is soos 'n uitlander vir hulle. Ek druk my bediende, maar hy kom nie. Siefs al smeek ek hom hardop. My asem is aanstootlik vir my vrou. Ek is waaglik vir my eie familie. Siefs jonk kinders verag my. As ek opstaan om iets te sê, dra hulle die rug op my. My naaste vriende het 'n afskiet aan my. Die wat ek liefhet, het teen my gedraai. Ek is nog net vir al in bieën. Ek het die dood net net vry gespraak. Byjammer my tog, my vrienda. Wees tog jammer vir my, want die hand van God het my getref. Waarom vervolg julle my ook, soos wat God doen? Is dit nie genoeg vir julle dat ek so ly nie? Ag, dan al my woorde nege geskryf sou word, dat dit ge-grafeer sal word op 'n monument, uitgekap met 'n uisterbytel en geval met lood, vir altyd ge-grafeer aan 'n rots. Maar ek Ek weet dat my Verlosser leef en dat hy aan die einde op die aarde sal staan. Nadat my liggaam vergaan het, sal ek persoonlik God sien. Ek sal hom self sien. Ja, ek sal hom sien met my eie oë. Die gedagte oorweldig my. Hoe dur jy dan aanhou om my te vervolg ter te sê dat hy eie skaal dat hy so swaar kry. Ek waskie Jala. Jala as sy af van gevaar om gestraf te word vir julle gesindheid. Daardie dag sal julle weet dat reg gaan geskied. Job hoofstuk 20. Soofhart die Naamatiet het Job geantwoord. Ek kan nie anders, ek moet antwoord want ek is baie ontstel. Ek luister na nou al lang na jou beledigings. Nou moet ek jou antwoord. Jy moet besef dat dit nog altyd so was. Want al die mens op aarde is vasgehyug van die kwaaddoener, van korte duur en die vreugde van die godelose net tydelik. Alreik die troots van die godelose tot in die yamma en al as sy kop in die wolke, tog vergaan hy vir altyd. Weggegooi soos sy eie uitwerpsel. Die wat hom geken het, sal vra, waar is hy? Hy sal vervaag soos 'n droom. Jy kan hom nêrens kry nie. Hy verdooi sy, sy visie u na die nak. Die wa dom ie het so baie tyd gesien het, sal hom nooit weer sien nie. Sy plek sal hom nie meer ken nie. Sy kinders breek dan by die armes, want hy sal sien hy ryk dom terug hier. Hy is nog maar 'n jong man, maar sy beende rol lê in die stof. Hulle het dit geniet om slegte dinge te doen. Dit was vir hulle so lekker, so soetigheid op die tong. Hulle het dit geproe en draai dit om en om aan hulle mond. Maar sy soetigheid sal skielik suur word, soos die gaf van 'n slang in hulle maag. Die rykdom wat hy verorber het, sal hy alles uitbraak. God sal hom dit nie laat behou nie. Hy drink die gaf van slange. Adder sal om dood maak. Hy sal nooit weer die oorbloed van olyfolie. Die riviere van melk en jeneng kan geniet nie. Sy harde werk word nie beloon nie. Sy rykdom bring hom geen vreugde nie. Want hy het die armes verdruk en hulle verbaarloos hy vat vir hom huise wat hy nie gebou het nie daar is geen eende van se galsigheid nie daar bly niks oor van alles wat hulle opgegaar het nie niks het oorgebly as hulle klaar geëet het nie daarom sal hulle voorspoed nie voortduur nie temitra van oorvloed tref moelikheid hom en hy word die ramp verwoes terwyl hy versadig is oorval God se oordeel hom kod laat sy straf op hom neerda. Hy probeer hy ontsnap van 'n eysterwapoet. 'n Koperpyl sal hom deurboor. Terwyl hy die pyl trek uit sy rug en die glans in die punt uit sy gaal word hy oorval deur die verskrikking van die dood. Sy skatte is verlore in die duise nis, 'n vuur wat nie deur mense aangesteek is nie, verteer hom. Alles wat hy nagelaat het, word verbrand die yamou onbloot sy skaal en die aarde getuig teen hom afloot sal sy huis wegspoel god se woede reën op hom dit is die lot wat wag vir die kwaaddoener dit is die erfenis deur god bepa job 1:21 job wil weer gepraat luister god na wat ek sê julle vertroost my al klaar as julle dit doen verdra my en laat my praat As ek klaar is, kan jy na my spoed. Ek kla God aan, nie mense nie. Daarom is ek so ongedaald daar. Kyk na my en staan verstom. Hou jou hand oor jou mond van skok. As ek dink aan wat ek kwytraag bewe ek, my hele lyf bewe. Die waarheid is, goddeloses word stokoud. Hulle word ryk en beroem. Hulle sien hoe hulle kinders volwasenheid bereik en geniet hulle kleinkinders. Al is asfayla, daar's nêeds hulle vrees nie. God straf hulle ook nie. Hulle balle dek al die koeie, hulle koeie kalf en het geen misgeboorte nie. Hulle kinders spring vrolik rond soos lammetjies, hulle dans oral rond. Hulle sing saam met tambourin en lier. Hulle is vrolik terwyl die fluit speel. Hulle leef en spoorspoet en gaan na die graf in Vrydag. En dit terwyl hulle vir God sien gaan weg ons wil niks met u te doen hê nie. Wie as die almagtige dat ons hom sal gehoorsaam. Watter nut is daar in om tot hom te bid? Maar hulle voorspoed hang nie af van hulle siek nie. Daarom kan ek nie saamstem met hoe hulle dink oor die lewe nie. Die lewensslaafannie hordelose word egter nooit gedoof nie. Hulle kry seelde swaar. So as God oordeel, uitdeel, gaan hy by hulle verby. Die wind jag hulle nie so strooi rond nie en die stormwind doen niks aan hulle nie. Ja, sê Jai. God sal dan hulle kinders straf. Ek meen, God behoort die wat sondig te straf en nie hulle kinders nie. Laat hulle sien of die straf uitdien. Laat hulle sien hoe hulle vernietig word. Laat hulle diep drank van die woede van die Almagtige. Na hulle dood, skiel dat hulle min wat met hulle families gebeur wanneer hulle eers dood is maar wie is daar wat vir God kan onderra hy is almal die regter oor al die belangrike mense een mens sterf in die vleier van sy lewe aan sy voorspoed en die veiligheid die prentjies van blakkende gesondheid sterk en verrus 'n ander mens sterf in uiterste armoede hy het nooit iets goeds in die lewe beleef nie albei word begrawe in dieselfde grond Albei word deur berms opgevreet. Kyk, ek weet wat jy dink. Ek weet van die planne wat jy teen my smee. Jy weet my vertye van ryk en bose mense wiese huise verdooi net as gevolg van hulle sondes. Vra wat die mense wat baie reis. Hulle sal julle die ware vertye. Bose mense kom nie in moeilikheid nie. Hulle word toegelaat om aan rampte te ontsnap. Niemand wys hulle openlik tereg nie. Niman verghia dat hulle vir hulle wandade nie. Op pad na hulle graf staan 'n lang erewag. Al wat lê kom na hulle begrafnis om respek te betoon, terwyl hulle rustig lê onder die grond. Hoe kan jy my vertrou met liewe woorde? Al jou redenasies is vals.